Ons klop gereeld aan by Olympus 24 Uur Dierehospitaal en Spesialis Verwysingspraktyk vir 'n paar wenke om beter na ons dierekinders om te sien. Maar ons het tydens ons besoeke ook 'n hele paar bekende gesigte raakgeloop en besluit om hulle dierekinders 'n bietjie beter te leer ken. Goed Monique, wie het ons hier? Ons het vir oupa Kai hier op my skoot. En Kai is 'n ou familielid hier by Olympus. Ons ken vir Reino al vir jare. So hy het nou net 10 geword in Desember. So hy is nou baie gryser as wat hy altyd was, maar dis ou Kai. Maar hy is baie rustig. Wat maak julle vandag hier? Kai het seisonale weet hy kry oorinfeksies. Dis maar 'n ding by hulle en die wonderlike mense van Olympus, die dokters hierso het gesê hulle kan eintlik 'n bakterie vir hom ontwikkel wat permanent die oorinfeksie kan wegvat wat ek nie geweet het nie. Ons sukkel eintlik al so 10 jaar, een keer 'n jaar met dit. So die slim mense het die antwoorde. So ons gaan bietjie kyk na sy ore. Hulle is darem werklik wonderlik hier, né? Hoor hierso. Oplossing vir elke probleem. Ek wil vir jou sê hy het 'n baie opwindende lewe soos vir my klein. En sê vir my, is daar ietsie oulik wat hy kan doen of gewoontes wat hy dalk het, iets wat jy dalk met ons kan deel? Hulle het gesê met boewiers jy moet baas wees. Anders is hulle nogal hulle kan oorneem soos julle kan sien. So hy het 'n paar goedjies wat hy kan doen. Ek weet nie of jy soos ek baie keer performance anxiety het nie. Sit sit. Sit. Swinkie. Baie dankie. En dan het ek hom geleer tel. Soos die kinders love dit. 1. So. Wat? Mooi seun. Ek is trots op jou. Good job. Ek glo dit nie. Sit. 1 tot 4. Ah, sê my cat. High five. Mooi. Mooi seun. Baie mooi. High five. Dankie, dankie, dankie. Good job. Ek is nogal- Nadine, jy sit hier met jou liewe katkind wat nie 'n vreemdeling vir my is nie. Ek mag dit mos maar sê nie. maar. Maar kom ons stel hom net aan die kykers voor asseblief. Nou Elsa, dit is vir ons baie lekker om vandag saam met jou hier te kuier. Hier is natuurlik Jackson, ook bekend in my kompleks as Jackie, maar as sy ma met hom praat, dan is hy eintlik Jakkals. Ja, dis sy bynaam. hè? Ja, en hy is nou 7,5 jaar oud. Maar wat maak julle hier vandag? Ons is vandag hier so om net 'n bietjie 'n check-up te doen op Jakkals, om te kyk dat alles reg is met Jackie. Jy weet, ek dink as jy in die lewe se ritme is jy so besig met jou dinge en jou besigheid en ek met my musiek en my toere dat ek kyk na Jackson en dan dink ek hy lyk vir my gesond, hy lyk gelukkig, hy eet sy kos, hy drink sy water en hy's nie oorgewig nie. So dan dink ek outomaties hy's gesond. Maar ek dink dit is bitter belangrik om seker te maak dat hulle regtig oukei is, van die ore tot die tande, die ingewande, die hele lyfie, alles. So vandag gaan ons bietjie Jackson se tande laat skoonmaak, na sy ore kyk en kyk dat hy net gesond is. En hoekom juis Olympus 24 Uur Dierehospitaal en Spesialis Verwysingspraktyk? Sien ek het dit gememoriseer. Wel Hoekom juis hierdie dierehospitaal? Ek het een of twee keer al 'n oproep hiernatoe gemaak en ek moes my kat op 'n naweek, my vorige kat, of my ander katjie moes ek hiernatoe bring op 'n naweek wat ek 4 konserte gedoen het. Hulle het toegelaat dat ek haar op 'n Sondag aand kom besoek. Hulle het toegelaat dat ek enige tyd bel. Ek kon uitvind hoe dit met haar gaan en ek sal nooit vergeet nie, die vorige aand het een van die veeartse hier vir my gesê, hoorie, so as jy wil, ry 'n draaitjie, gaan eet iets en dan kom jy terug as jy weer vir haar wil sien. En ek is so bly hulle het dit vir my gesê, want toe het ek die gemoedsrus gehad dat hulle hier regtig omgee vir die diere, vir die diereharte en dat dit nie net gaan oor 'n praktyk wat bestuur word nie, dit gaan regtig oor die welstand van elke dier hierso. Ek weet ook dat hy 'n koninklike lewe by die huis het, want ek het al gesien hoe jy water vir hom aandra. Ja, Jakkals het eintlik sy eie koppie water ook. Ek glo daaraan dat mens maar in elke vertrek van 'n water moet neersit. So hy het 'n koppie naby aan my bed en elke oggend is dit sy ding. As wanneer ek opstaan, drink ek water en dan moet hy ook water kry, maar hy wil dit dan net uit sy bekertjie uitdrink. So ek tap vir hom vars water en dan miau hy vir my. Ek het al gehoor dat katte eintlik net vir hulle ma miau. Ek weet nie of dit waar is nie, maar hy miau vir my en dan sê ek maar ek is op pad, Jakkals, en dan kry hy sy koppie water. Dis net liefde. Ja. So Jakkals het ook heel toevallig by my opgeëindig en ek glo maar nie daaraan om diere te koop nie. Ek glo daar's genoeg shelters wat diere het wat versorging nodig het. So ou Jakkals is eintlik 'n gutterkat. Ekskuus tog. Hy is eintlik 'n gutterkat. Maar vir my is hy die beste ding ooit en ek is baie lief vir hom. Nou ja, ek dink nie asof julle verder daarvan te oortuig dat julle dierekinders in die beste hande moontlik is wanneer hulle hierheen kom nie. En dit enige tyd van die dag of nag.